Goedemorgen. Vandaag ik zal praten met graad 12 leerders. In 2025 staan graad 12 leerders voor hulle uitdagings, maar ook geleer. Dit wat hul toekoms kan bepaal. Een van die grootste bekommernissen is de druk van die uitkomensexamens vir baie leerders. Is dit nie net die toets van akademiese kennis nie, maar ook die toets van hulle omstandighede. Dit eise van die studies van sports, ander bekommernis en aktiwiteit soms dat hulle gaan bepaal. Bykom tot akademiese druk is die impak van die COVID-19 pandemie. Nodig hulpbronne om aanleiding afketings.